Swaalsuur is 'n sterk suur wat in suurreën voorkom. Onthou as ons dink aan sterk sure, dink ons aan die 3 S'e: swaalsuur, soutsuur, salpetersuur. Nou aangesien swaalsuur 'n diprotiese suur is, daar is 'n 2. Ioniseer dit in 2 stappe, soos hierso aangetoon. Ons definieer eerstens 'n suur in terme van die Bronsted-Lowry teorie as 'n protonskenker. Ons moet nou die formule van die gekonjugeerde basis van die hidronium-ioon neerskryf. Nou onthou ons pare, gekonjugeerde basis en suur loop saam en gekonjugeerde suur en basis loop saam. So hier het ons die hidronium-ioon in beide reaksies en ons vra eintlik waar tree die hidronium-ioon as 'n suur op? En dit is in die terugwaartse reaksies van reaksie 1 en 2. En as dit as 'n suur optree, dan weet ons volgens die Bronsted-Lowry teorie dat die hidronium-ioon gaan 'n protonskenker wees. So 'n H+ gaan geskenk word. So as jy kyk na hidronium, daai plus word geskenk as dit ware en daai 3 word 'n 2. Dieselfde met die proton wat geskenk word in reaksie 2 met die terugwaartse reaksie. Die plus gaan weg en die 3 word 'n 2. En dit laat ons dan met water. Onthou hulle het gevra vir die formule, so ons skryf neer H2O. Skryf die formule neer van die stof wat as 'n amfoliet in die ionisasie van swaalsuur optree. En in hierdie geval is dit die waterstofsulfaat ioon. Kom ons kyk byvoorbeeld na die terugwaartse reaksie. Die waterstofsulfaat ioon gaan nou as 'n basis optree. Dit ontvang 'n proton en vorm dan swaalsuur. As ons na reaksie 2 kyk en ons kyk na die voorwaartse reaksie, dan gaan ons waterstofsulfaat ioon as 'n suur optree, proton skenk en wat bly dan oor? Die sulfaat ioon. Suurreën veroorsaak nie skade aan mere met rotse wat kalksteen, oftewel kalsiumkarbonaat bevat nie. Die hidrolise van die kalsiumkarbonaat lei tot die vorming van ione wat die suur neutraliseer. Ons word gevra om die term hidrolise van 'n sout te definieer. Nou die hidrolise van 'n sout is die reaksie van 'n sout met water. So die katione of die anione van die sout gaan reageer met die water. Die hidrolise van kalsiumkarbonaat lei tot die vorming van ione wat die suur neutraliseer. Nou verduidelik met behulp van die relevante hidrolise reaksie hoe kalksteen die suur kan neutraliseer. Nou tegniese punt. Kalksteen, oftewel kalsiumkarbonaat, is redelik onoplosbaar in water. Maar hierdie kalsiumkarbonaat gaan wel dissosieer om kalsiumione en karbonaatione te vorm. Die kalsiumione gaan nie hidrolise ondergaan nie en gaan nie met die water reageer nie. Die karbonaatione aan die ander kant gaan wel reageer met water en dan vorm daar waterstofkarbonaatione as ook hidroksiedione. Dan is daar 'n verdere hidrolise stap waar die waterstofkarbonaatione weer met water reageer om koolsuur en addisionele hidroksiedione te vorm. Dit is die vorming van hierdie hidroksiedione wat daartoe lei dat die oormaatsuur geneutraliseer word. Die water in 'n sekere meer het 'n pH van 5. Bereken die konsentrasie van die hidronium-ione in die water. So die pH is 5. Dis vir ons gegee. Vanaf jou formuleblad kry jy dat die pH is gelyk aan minus die log van die konsentrasie hidronium-ione.
So as ons dan ons waarde invervang, 10 tot die mag minus 5 mol per kubieke desimeter is die konsentrasie van die hidronium-ione. Ons het sopas vanuit die pH vergelyking die konsentrasie hidronium-ione bereken. Hier het ons die volume van die water wat in die meer is. So ons het die volume, ons het die konsentrasie. Ons kan met ander woorde die aantal mol hidronium-ione aan die begin bereken. Dan sê hulle vir ons, ongebluste kalk, oftewel kalsiumoksied, word by die water gevoeg om die suur te neutraliseer. Indien die finale hoeveelheid hidronium-ione 1,26 mal 10 tot die mag 3 mol is, bereken die massa ongebluste kalk wat by die meer gevoeg is. Nou, ons kan ons aantal mol aan die begin bereken. Ons het ons aantal mol aan die einde. As ons daai twee waardes van mekaar aftrek, dan weet ons hoeveel mol hidronium-ione het reageer. En dan in die verhouding 1 tot 2 weet ons hoeveel mol kalsiumoksied het reageer. En as ons daardie mol hoeveelheid het, kan ons die massa bereken. Ons het die volume V. Ons het die konsentrasie wat ons vanuit ons pH bereken het. En dan kan ons gaan en ons kan die aantal mol hidronium-ione aan die begin bereken. C is gelyk aan N op V en ons manipuleer hom na N is gelyk aan CV. Die konsentrasie is 10 tot die mag min 5. Die volume is 4 mal 10 tot die mag 9 kubieke desimeter en so kry ons die aantal mol hidronium-ione aan die begin in die meer is 4 mal 10 tot die mag 4 mol. So, ons het die aantal mol hidronium-ione aan die begin. Ons weet hoeveel daar oorbly na neutralisasie. As ons daai twee waardes van mekaar aftrek, 38.740 mol hidronium-ione het gereageer tydens neutralisasie. Nou net interessant, die feit dat daar 1,26 mal 10 tot die mag 3 mol hidronium-ione aan die einde oorgebly het, sê vir ons dat die water se pH is steeds effe suur, selfs na die neutralisasie. Ons weet nou hoeveel mol hidronium-ione reageer het. So, hoeveel mol kalsiumoksied het reageer. Ons het ons verhouding, die verhouding is 1 tot 2, so die helfte van daardie aantal mol is die aantal mol kalsiumoksied wat reageer het. Ons het dus die aantal mol kalsiumoksied 19.370 en gelyk aan M op M, die klassieke vergelyking wat jy uit jou kop uit ken vir jare al. Ons het die aantal mol, ons het die relatiewe formule-eenheid massa van kalsiumoksied wat ionies is. Kalsium is 40, suurstof is 16, 40 plus 16 is 56. So as ons dit invervang, dan kry ons 1.084.720 gram. Ons deel dit deur 1000 en ons kry kilogram. Jy kan hom los in gram. Hierdie waarde is net makliker om te rapporteer.